Baie dankie dat u vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordenking tyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80.000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie baie dankie. U maak dit moontlik. En ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as u elke keer dat u 'n video kyk net 'n R10 bydra kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir u bydrae, SnapScan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede. Geniet hierdie uitsending. Goeiemôre. Ek hoop dit gaan baie goed met jou daar waar jy ook al mag wees. Dankie dat jy by ons oggendoordenking inskakel hier by Lewensentrum. Soos jy weet, ons is besig in Genesis en ek deel graag vir jou vanoggend se stukkie uit Genesis 28 vers 16. Sê Jakob het wakker geskrik en verdwaas om hom rond gekyk. Hy sê toe: "Die Here is op hierdie plek. Hy bly hier en ek het dit nie eens geweet nie." Ek lees dit vir jou weer. Jakob het wakker geskrik en verdwaas om hom rond gekyk. Hy sê toe: "Die Here is op hierdie plek. Hy bly hier en ek het dit nie eens geweet nie." En vanoggend wil ek iets met jou deel. Die Here praat met my met hierdie en hy sê vir my soms moet ek ook bietjie wakker skrik. Soms is ek ook so vasgevang en ek is in hierdie goed en spesifiek nou deur alles wat ons gaan en niemand weet wat die uitkoms is van alles en waar ons gaan opeindig ensovoorts en is onsekerheid en daar's soveel goed wat ons laat besef dat ons is eintlik so tasbaar, ons is eintlik so klein en so nietig. En dan sit asof Here vir my wil sê, hoorie, maar jy moet ook maar 'n bietjie wakker skrik en besef ek bly hier. Net soos wat Jakob hyso, hy skrik wakker en hy sê, "Wow, ek het nie eens geweet nie, maar die Here bly hier." En ek wil vandag vir jou daai bemoediging gee om vir jou te sê die Here is in jou situasie. Hy staan nie daar aan die kant en kyk vir jou en sê, "O ja, Jesus, ek sien my kind gaan bietjie deur 'n moeilike tyd." Ek wil hê ek en jy moet soos Jakob wakker skrik vandag. En as ons om ons kyk, besef die Here is nie buite hierdie situasie nie. Hy kyk nie in, hy is saam met ons hyso. Die Here is alomteenwoordig. Saam met elke tree wat ons gee, is hy saam met ons. Elke ding wat ons moet aanpak, is hy saam met ons. Oral waar ons gaan, elke hartseer, is sy hartseer saam met ons. Jy is sy kind en hy gee vir jou om. En hy sê ons is in sy hand en niks kan ons uitdruk nie. Paulus leer ons, hy sê daar is niks wat ons van die Here se liefde kan skyn nie. Niks wat diep of ver of hoog genoeg is, kan ons van sy liefde skyn nie. So waar ook al jy nou is, wat ook al jy aanpak, wat voor jou lê. Miskien gaan jy nie noodwendig deur 'n slegte tyd nie. Dalk is daar net iets wat vir jou voorlê wat jy sê, "Jong, hierdie is nogal 'n challenge." Ek wil jou bemoedig en vir jou sê soos ek, dalk moet jy ook wakker skrik en tot die besef kom en sê, "Maar die Here is saam met my hierso. Ek is nie alleen nie." Kom ons bid saam. Vader, ons loof en ons prys U naam. Here, en dankie net vanoggend dat ons met die wete kan aangaan dat U met ons is. Here, U is nie ver van ons af nie, U is naby ons. U hou ons hand vas, Here, en ons is in U hand. Here, dankie dat U welbehae het oor ons. Dankie dat U ons veilig hou, dankie dat U ons beskerm. Dankie dat U altyd met ons is. Ons loof en ons prys U daarvoor in Jesus naam. Amen. Jy moet 'n wonderlike dag verder hê. Sien jou môre weer. Totsiens.